Welcome back to Blindside, brought to you by C-Track, the power to predict. Johnny, Antoinette, the viewers out there might be under the impression that we are done for the season because playing is done for the season. They could not be more wrong in thinking that. Can you please, Johnny, give them a little bit of an idea of what we are leading up to? Antoinette, where we are going with this program for the next 16 weeks. Ja, ek moet sê, ek dink die volgende 16 weke is kardinaal. Ek sê altyd, persepsie is gif. Maar persepsie is ook jou waarheid. So ons gaan die volgende 16 weke gaan ons uit en ons gaan die waarheid haal. Wat geen persepsie kan beïnvloed nie. Die waarheid van wat gaan aan by die Bulle, wat gaan aan by die Sharks. Jy weet, jy moet nie met unies gaan praat om uit te vind wat is hulle visie en kernideologie vir skole, want skole is die voedingsbron van hierdie unies. So, ek is ongelooflik opgewonde oor wat hierdie week gebeur het by die Bulle. Ons gaan lekker daaroor uitbrei, maar dis die goed wat ouers en kinders moet kyk. Ja, Antoinette, hoe belangrik is dit vir spesifiek ouers en afrigters om na hierdie goed te luister? Kyk, Thys, ek is 'n ma en ek dink as ek weet nou wat kom. As ek 'n ma is, 'n speler is en 'n afrigter is, sit ek bank vas en kyk, want ek wil weet wat het my seentjie nodig wat ek nou so in watta toe draai om daar bo uit te kom. As 'n afrigter, wat se bane skep julle vir my om as afrigter meer te leer by die Bulle? Jy moet bank vas sit en na hierdie volgende episode kyk. Julle kan nie meer reg wees nie. En waar, Johnny, ons gaan na die 5 top unies toe in die land. Hulle volg sommer lekker vinnig op mekaar. Ons gaan na elke een van daai unies se topskole toe om te gaan kyk hoe lyk hulle afseisoenprogramme, watter spelers moet ons dophou, watse inisiatiewe moet ons dophou waarmee hulle besig is. Ons eerste gesprek was met Willem Strauss en met Jaco Dames, onderskeidelik die president en die CEO van die Blou Bulle Rugby Unie. Hierdie segment word vir julle gebring deur Mediahelp. Willem Strauss, Jaco Dames, is vir ons 'n verskriklike voorreg om by julle te kom kuier hier by Loftus. By Blindside het ons 'n paar goed wat vir ons belangrik is. Ons hou daarvan om die mense te inform, te educate en te excite. Ek dink ons kan met twee beter here praat as dit kom by die Bulle om vir ons te sê wat alles hier aangaan nie. Ek het so 'n bietjie met jou gepraat laasweek, Jaco, daar's 'n paar lekker interessante goed en opwindende goed wat gebeur, maar ons wil fokus op skole rugby, want dis waar Blindside gaan. En so die vraag gaan maar meestal daaroor gaan. En so kom ons begin in eerste plek net skole rugby in Gauteng, of noem dit nou maar in hierdie kant van die Heekskei is ongelooflik blessed, Willem. As jy kyk na die hoeveelheid skole, Jaco, wat daar is, die betrokkenheid van onderwysers wat jy nog kry, maar ook buiteouens wat tradisioneel by rugby betrokke was, en nou belangstel om by skole te gaan afrig. Vertel vir my, hoe voel julle oor wat tans aangaan in hoërskole rugby? Ja, miskien as ek kan afskop Thys, ek dink, kom ek sê vir jou dat Suid-Afrika is 'n major rolspeler in rugby omrede skole rugby speel in Suid-Afrika. Dis die hoofrede hoekom Suid-Afrika 'n absolute powerhouse in wêreld rugby is. Ek sal nooit vergeet nie, in die begin 2000s het ek Samoa hier gehad vir 'n toer en ek Michael Jones so gevat. Ek dink ons het Kloof gaan kyk en by Boys High en by Affies. En toe ons terugkom by die kantoor te sê, Willem, you don't need rugby academies, your schools are rugby academies. Jy weet, ongelooflike fasiliteite, soos jy sê, passievolle onderwysers en dan hierdie mooi laities wat ons ontwikkel en deurbring deur die stelsel. Ek dink ons is baie gelukkig, Sabbat sal vir jou nou meer inligting kan gee oor ons eie skole rugby, maar uit 'n holistiese en 'n nasionale oogpunt, so ek sê, skole rugby is die hartsnaar van Suid-Afrikaanse rugby. Ek dink ons is, weet, by die Bulle in 'n goeie spasie ook, Affies, Garsies, Menlo. Maar wat jy ook altyd moet onthou, Thys, en is great om hierdie superskole te hê. Ons is bevoorreg met hierdie superskole. Jy weet, daai seuns wat daar uitkom, ek sien nou, weet, ons gebruik seker 18, 19-jarige seuns nou in die Karibebeker span, maar hy's sterk, hy's gekondisioneer, hy's super fiks, hy kan rugby speel op 'n hoë vlak onmiddellik. Maar moet ook nie die kleiner skole weggooi nie. Jy weet, as jy gaan kyk na die Bulle, weet, Roan Orkee, ons kaptein, was 'n wonderboom, hy het nie kry mee gespeel nie. Marco van Staden, die Bokke se nommer 1-6 flank het en staan net 9 nog flank skrimskakel gespeel vir Becker se tweede span. En 'n triekie is flank gespeel, nie naby Kremie gewees nie, maar Jacques was in Port Natal gewees. Jy weet, so kan ek aangaan. So daar is nog steeds 'n redelike fris presentasie van spelers buite die superskole wat dit uiteindelik ook maak.
En ons was waarskynlik later daar raak, maar ons by die bulle is nogal redelik gerad ook daarmee in terme van ons sterk klapstrukture. Ons investeer baie in ons klaps. Ons topklaps het almal akademies. So die ouetjie wat nie noodwendig dalk gekontrakteer word deur ons by die bulle, deur Wessel en James hulle op onder 19 vlakkie of dalk nie 'n beurs by Tikkies of Stadio kry nie. Jy weet, daar's nog steeds vir hom 'n pathway of 'n pipeline wat hy kan volg via ons klapstrukture ook, wat baie nou saamwerk met ons junior high performance program. So ek dink ons is redelik 'n great voorbeeld vir rugby in Suid-Afrika. Ons het dit aangeraak en ek dink dit was in ons tweede episode, juis so statistiek oor die 2023 wêreldbeker span. Ja, kyk daai. 2/3 was nie naby 'n SA skole span nie. Daar was 'n goeie 13 wat nie naby Kruiwenweek was nie. En as jy die name gaan haal, daar is dit nogal signifikante onder andere Marco ensovoorts. Kurtley Arends en Paulus Joubert. Exactly. So daai is nogal belangrik om te weet. Ek meen, kom ons praat gou daaroor. Ouers en ek wil spesifiek sê ouers, en is ook reg so, want dis hoe ons kinders ondersteun. Ons wil hulle met die beste moontlik wees en kry. So, uit die aard van die saak kry jy seker baie oproepe, Jaco, oor die volgende springbok wat jy by julle kan opeindig. Vertel vir my, hoe werk daai, noem dit nou maar scouting structure, jy wat nou juist praat, Willem, van dat jy nie net jou makroskole na kyk nie, maar dat jy ook bietjie weier as daai gaan soek. Alhoewel dit nou nie te ver hoef te wees nie, want hier loop 'n klomp lekkeres rond hier by Pietersburg en by plekkies sommer naby. So hoe maak julle om daai te bestuur eintlik, dat die regte ouens gesien word en die regte ouens geïdentifiseer word hier na julle toe? Ons is bevoorreg hier in Pretoria. Ons ligging is perfek. Dit is naby mekaar. Dit is 50 km van enige skool af. Op albei kante toe. Ons het baie goeie skole. So wat ons eers doen is ons identifiseer afrigters wat in 'n high performance stelsel kan afrig. So ons gee blootstelling eers tussen al die afrigters by die Unie. En dan hier van Oktober maand, November maand het ons high performance squads. Dis nou van onder 12 af. Onder 14, 15, 16 en 17 groepe. Wat is hardloop tussen 80 en 100 seuns wat hardloop op 'n high performance stelsel. Waar as die afrigters ook dan blootstelling gee van al die skole ook om hulle in te trek daarso, en ons trek talent dan van al die skole, van die klein skooltjies op na die groter skole toe. Dan kan ons bietjie kyk hoe vaar daai seuns in 'n high performance stelsel. Baie van die seuns maak dit nie, baie van die seuns kom deur die stelsel. En dis die seuns wat ons na kyk vorentoe. So die beplanning rondom Kruiwenweek en nasionale spanne wat ons wil kies, begin al eintlik in Oktober maand hierso by ons in Pretoria. So Oktober, November en dan Januarie, Februarie begin ons die squads kleiner maak en dan begin ons met ons proewesisteme waar al die skole blootgestel word in die proewesisteme. So ons gaan kyk na al die klein skooltjies toe, dan die medium skole en dan die groot skole, en by die makro skole is dit maar basies op TV. Ons kyk die streams en ons volg dit na. En ons kyk baie na statistiek ook deesdae, te kyk watter ouens is die beste in hulle posisie. So die dinge vorentoe gaan ek sê baie meer modern raak. Ek dink as mens spanne gaan kies, gaan jy baie kyk na data en van wedstryde wat gespeel word. So die seuns word almal blootgestel aan TV en streaming nou by skole en goeie. So dis nie meer so moeilik om die rou talente gaan sien by 'n klein skooltjie nie. Ons hou hulle dop en ons kyk maar ons moet hulle gaan toets in 'n high performance stelsel of hulle daardeur sal kom, ja. Ek dink net terug na die punt, weet ons het nou verwys na Marco en Kurtley Arends en dit is fantasties. Ek is baie gelukkig dat ek dink ons uiteindelik by die beste spelers en die beste spanne uitkom. Maar dit is 'n belangrike ding, is almal ontwikkel nie op dieselfde ouderdom. So Marco en Kurtley het eers na skool en later geontwikkel en dis hoekom ek sê waar ons klapstrukture so 'n belangrike rol speel om daai late developers soos die Engelsman sou sê ook 'n geleentheid te gee om deel van die pathway te word en uiteindelik bo uit te kom. Maar ja, in terme van die strukture wat ons het, is ek baie tevrede saam met hulle bedryf het uitstekend. Jy het maar altyd jou uitdagings, jy weet, ek meen aan die einde van die dag, weet afrigter, as ek die afrigter is, verkies ek dalk speelde ek, en volgende afrigter sou dalk speelde, party is tog so naby aan mekaar. Maar aan die einde van die dag effort beats talent, jy weet, as jy genoeg effort gaan insit en as jy jou kop op 'n blok gaan sit en jy wil bo uitkom, Suid-Afrikaanse rugby strukture is goed genoeg. Rome gaan na die top toe gaan in Suid-Afrikaanse rugby. Daar's nie hierdie wonderlike bokke wat wegraak. Ek het so geniet ek een keer 'n ding van Rassie gekyk. Toe sê jy weet ouens en ook by my ook baie met praatjies, jy weet vanaand 11:00 by 'n rugby klub dan hy moes 'n bok geword het, jy weet maar jy weet drank, vroumense. Maar hy het alles gehad. Maar soos Rassie sê, maar dan het jy nie alles gehad nie. As dit jou gekeller het, dan het jy nie alles gehad nie. Dit vat verskriklik. Al my raad aan ouers is dit 'n verskriklike toewyding om 'n professionele rugbyspeler te word. Dis soms net daai 1%
wat die diferensiering is tussen 'n professionele speler en 'n nie professionele speler nie. En as jy dit nie gemaak het nie, dan jy weet, jy het definitief jou kans in Suid-Afrika gehad. En ek kan nie meer met jou saamstem nie. Mense besef nie die hoeveelheid werk wat daarin is om hier rond te loop met 'n blou kit nie. Dit is letterlik daai 1 punt, en ek weet die statistieke sê dit vir ons, ons hoef nie te gaan jok hoor nie. Statistiek sê 1.83% van die ouens wat hierdie jaar in Crime Week betrokke was, sal eventueel dalk 'n konstante carrière hê, as jy nou wil in rugby. So, en is waar wat jy sê Willem, daar's baie mense wat nie daai ding raak sien nie. Want kyk, almal se kind is 'n bok, en is reg so, ek sê ouers moet so ondersteun, maar hulle moet ook verstaan dat daar 'n massiewe hoeveelheid werk daaraan gaan. Ek kan nie met julle meer saamstem. Ek wil gou met julle praat oor die nasionale weke. Dit was obviously op hierdie stadium in Jaco, jy is jonk in die saal, so ek kan nie sê dis jou skuld nie. So daar's 'n klomp gesprekke rondom amper van 'n ontwikkelingsgedeelte in die suide van ons land, noem dit onder in die Kaap, en selfs die Sharks soos ons na hulle prestasies kyk hierdie jaar, wat 'n bietjie 'n gap veroorsaak tussen noord en suid. En my mening, en ek kan verkeerd wees, is ons is baie lank in 'n spesifieke struktuur, presies wat jy nou sê van kies en hierdie tipe van goed. Ek het met jou gesprek gehad rondom die statistieke en hierdie goed wat jy wil inbring. Want ek meen, kom ons wees maar eerlik, as ek die afrigter is, wat jy reg gesê het, Willem, gaan ek mos nou maar veel eerder as ek by, kom ons sê, skool X is, gaan ek mos nou maar my spelers voorgee of voorsit in plaas van die volgende ou. So, hoe bestuur julle daai? Want dis vir my crucial. Julle praat nog die hele tyd van, ons moet by die kleiner skole uitkom, ons moet by die ou uitkom wat later ontwikkel. Hoe bestuur julle daai goed, juis in julle nasionale weke? Want dis daar waar die ouens sê, yes, maar die ouens doen nie goed op nasionale week nie. Waar lê die probleem daar? Ag, as maar twee kante het, ek dink dit die belangrikheid is om te gaan kyk na wat het ons in ons stelsel wat vir ons werk. Rondom die kies van spanne is daar altyd bekleierery tussen skole, afrigters. En dis waar jy jou hoetjie moet afval, jou skole hoetjie moet afval en jou Blue Ball hoetjie moet aansit om die beste span op papier daar te sit en te gaan stuur na die weke toe. Dis nie altyd maklik nie, en nou sit nou deur 'n stelsel gehad wat in die laaste paar jaar verbillig gewerk het, maar die resultate kom nie daardeur nie. So ons moet gaan kyk, jy gaan sit in die drawing board gaan sit en sê, hoor hierso, wat gaan vir ons help? Kry die skole se afrigters betrokke, gaan sit met 'n stelsel wat ons dink gaan werk. Ek het 'n paar idees wat ek met Henry hulle gedeel het en goeters, omdat deesdae al die wedstryde gestream word, kan mens kyk na 'n stelsel wat jy gaan kyk op statistieke, wat het vir jou presies gesê, wat die sê maar posisie loskop sit, dis die 10 beste seuns wat ons het op statistiek, dat ons 'n bietjie daai deursigtigheid ook deurbring, want ons gaan kyk daarna, daar sal altyd die element van kom van kombinasies en daai tipe van goeters, maar ons moet nou 'n bietjie uit die bokse begin dink, rugby het verander, en ons moet met die tye aanpas. Ek weet Willem sal altyd saam met my stem, maar daar is goeders wat ons kan gebruik, en ons wil regtig kyk daarna. Jy is nooit almal gelukkig hou nie, maar by einde van die dag, as jy gaan kyk na die resultate, van onder 15 tot onder 17, het die Bulle-spanne net 1 wedstryd verloor en 2 gelyk opgespeel. Is net bo by die onder 18 span, dat ons elke van ons beste spanne in jare gevat het, en die resultate het nie gekom, ons het 1-3 gewen, en ons moet daarna gaan kyk. Daaroor kan ons nie ook nie, daar was groot verwagtinge gewees, en ons is bietjie teleurgesteld, maar dis deel van rugby, jy gaan met 'n week, en dan volgende jaar gaan jy dalk met 'n minder beter span, en hulle wen al 3. Ons het dan in die vorige 3 jaar in die finaal Al 3 gespeel. finale gespeel, ja. En dis die ding, jy weet, daar word die verwagting, en dis eintlik waarby ek wil uitkom, die verwagting vir 'n laaitjie wat in 'n Blue Ball trui speel, is astronomies. Jy mag nie verloor nie. Wat Ja, ek dink tuis in terme van die verteenwoordigende nasionale weke moet ou daarom ook gedagte hou dat die demografie bepaal dat daar baie groter basis in die Weskaap die spanne uitgekies word in Pretoria. Jy kan dit eintlik amper nie met mekaar vergelyk nie. Jy weet, dit is soos om te sê Samoa, Fiji en Tonga die beste rugby spelers in die wêreld, maar hulle kies net uit 100, dis nie All Blacks en die Bokke kies uit miljoene. So dit, jy weet, jy gaan altyd maar sukkel om op daai vlak met hulle te kompeteer. Maar vir my die belangriker aspek eerder van, jy weet, ek weet ons is nou verskriklik op wen of verloor ingestel in rugby.
Maar daar is, jy weet, ek dink die waardes wat rugby diferensieer van ander sportkodes, jy weet, respek vir mekaar, respek vir jou opponent, respek vir die skeieregter, dissipline, daai tipe van goed dink ek speel net so 'n groot rol vir my in hierdie kinders se ontwikkeling van onder 13 tot onder 18 mammies sal wat hulle werk. So as ons daai waardes kan implementeer by die kinders, jy weet, en al maak dit nou uiteindelik nie eendag by die bulle nie, maar rugby het van jou 'n beter citizen gemaak vir Suid-Afrika, want ek sê vir jou, as jy wil kyk of Suid-Afrika werk, gaan na jou plaaslike rugbyklub toe of gaan na 'n rugbyspan by jou skool toe, dan sê jy sien hoe werk Suid-Afrika, jy weet, waar ouens saam staan. Ek dink dit is baie keer ook na die gladiator aspek van rugby. Jy moet saamwerk of jy weet van watter kultuur of waar jy ook al vandaan is. So, yes, die wen en verloor op daai ouderdomsvlak is sekerlik ook great, alhoewel ek dink dit is bietjie oor klemtoon op skolevlak. Maar as ons daai ook 'n verskil maak aan kinders se lewens, dan ons moet dit ook in gedagte hou. Daai is vrek belangrik, Willem, en ek meen jy het 'n stelling gemaak of statement gemaak die dag toe die capping ceremony was voordat hulle op die Kruimweek gegaan het. Spesifiek teenoor ouers, en ek dink ons kan dit deurtrek na afrigters toe, ons kan dit deurtrek na old boys toe, ons kan dit na enige ondersteuner toe deurtrek. Sê gou vir my weer daai statement. Ja, jy weet, ons is passievol en emosioneel, ek ook. Ek wil daai statement vir myself tel wanneer die bulle opspeel, want ek bly nie altyd daarby nie, maar 'n ouer is 'n spanspeler. As jy nie 'n spanspeler kan wees nie, dan benadeel jy die span, jy benadeel jou seun. Jy weet, as jy negatiewe opmerkings gemaak oor die medespelers of oor die afrigter of oor die onderwyser of oor die skeieregter, jy weet, die kinders is beïnvloedbaar op daai ouderdom. Hy laat hom maar lei deur wat sy pa of sy ma dink van 'n situasie, en 'n ouer moet 'n spanspeler wees. En as jy gaan kyk na suksesvolle spanne van onder 9 tot bo, dis waar ouers ook deel inkoop in 'n visie en in 'n waardesisteem. So daai is my 'n baie belangrike deel, en dit is my ontstellend nog soms om te kyk langs velde hoe ouers baie keer te kere gaan en nie meer, en veral ten opsigte van skeieregters. En ja, ek weet ek raak ook vir hulle de donderend, kan ek dit sê? Ja, mag. Maar jy weet, ek meen die abuse op skeieregters is net besig om aan uit te ruk, en dan is die ironie, daai persoon wat die skeieregter abuse, ek is nie so oortuig van hom of haar se reëlkennis nie. Jy weet, en sonder die skeieregter kan ons ook nie die spel speel nie. Ja. Maar ons maak baie keer verskoon ons eie foute deur eerder 'n scapegoat te gaan soek, en die skeieregters nou uiteraard mos nou die maklikste een om te blameer. Maar ja, ek sê weer, as Sabatille en jy weet, ons skoolstrukture daai waardes implementeer by skole, dan is dit ook vir my 'n groot pluspunt. So, jy's heeltemal reg. Die rede hoekom ons hierdie program begin het, nommer 1, was om mense te inform, te educate en te excite. En daai is 'n groot gedeelte daarvan. Ek sit nie 'n blame op 'n ouer nie. Ek sê weer, ons is almal emosioneel en passievol oor ons kinders. Dit gaan oor hoe hanteer ons dit? Daai values wat jy gepraat het wat in rugby lê. Respek, kameraderie, ek wil dissipline. Daai respekkomponent is by verre die grootste in elke span opset. En ons kan nie meer daarmee saamstem nie. Dis hoekom ons hierdie tipe van gesprekke het. Dis nie noodwendig om op iemand se toon te trap nie, en ek moet sê, as ek op jou toon trap, is dit miskien met jou bedoel gesels. Kom ons praat gou net oor julle junior struktuur hier onder Wessel hulle in die ontwikkeling wat daar plaasvind. Ek gaan net vir Wessel ook die vraag vra, maar in julle opinie, wat wil 'n Wessel hê as daai seun hier aankom? Wat wil hy sien moet klaar in plek wees? Wat hy nie hoef tyd aan te spandeer noodwendig nie. By ons junior By die junior. Ja, ek kan vaar, maar jy weet, hy sal jou beter kan antwoord, seker maar die fiksheid en die dit en die dat en die vaardigheidsvlakke. Ek dink veral die vaardigheidsvlakke. Ek dink dis een ding, jy weet, ouens sê, maar die All Blacks verloor deesdae dan baie meer as 'n klompie jare terug, maar ek dink die res van die wêreld se vaardigheidsvlakke het opgetel. Suid-Afrika was altyd ook maar net weet dom ons hol oor jou. Nou het ons ook ander vaardighede wat ons na die party toe bring, maar ek dink, en Wessel moet jy myself vra, maar vir my belangriker, en ek het dit vir Wessel al baie gesê, is is fantasties as ons 'n onder 19 en onder 21 titel wen, maar vir my die belangrike deel van ons junior high performance program van ons gekontrakteerde groep by Loftus is om spelers vir die senior span te ontwikkel. Bring vir my 'n Kainan Moody deur. Bring vir my Jan Hendrik Wessels deur. Bring vir my J.F. van Heerden deur. En dit doen hulle. En dis my belangriker, en ons het 'n klomp titels gewen, sê dit Wessel is, maar dis my die belangrike deel. So ons ontwikkel 'n klomp spelers vir ons URC squad, maar van hulle word self springbokke. So dis vir my as die president waarna ek kyk of ons junior high performance programme sukses is al dan nie. Maar dit was 'n voorreg. Ek wil vinnig met julle gesels oor hierdie klomp exciting goed wat hier gebeur. Ek weet julle het
julle het 'n massiewe dryf om die klub rugby op te tel. My grootste concern op die oomblik is dat 'n ouetjie speel 'n hengse klomp wedstryde tot 'n matriek en dan verdwyn hy amper van die scene af in terme van oë op hom, jy weet, deur die wye publiek raak gesien word nie meer getelevised nie, daai tipe wedstryde en 'n klub rugby scene en dit wat julle nou mee besig is, en julle asseblief, ek wil hê met ons kykers vertel wat julle doen, want dit dink ek is so nodig. Daai kompetisies is so nodig om in die eerste plek die seuns in die land te hou, in die tweede plek aan te ontwikkel en soos wat jy net reg gesê het Willem, daai ouetjie wat dalk nog nie reg was in matriek en is dalk oor 3 jaar reg. So vertel ons 'n bietjie daarvan. Ja, ek dink kom ons begin by die onder 20 liga. Ons het 21 spanne wat tans hierdie jaar gespeel het in die onder 21 liga, waarvan al die wedstryde gestream word. So dit is belangrik vir ons dat ons die blootstelling aan vir die seuns kan gee. Wissel hulle hoef nie al by al die wedstryde weer sien, maar hulle kan dit optel en weer eens is daar data en ons kan vir hulle sê watter spelers in posisie moet jy gaan kyk vir wanneer die stats sal daar sou wees. Dan is die digitale tydskrif uitgebring wat ook alles vir hulle mooi fotootjies en berigtegewing oor die onder 20 liga. Ons is besig met 'n app wat live scoring gee vir enige iemand wat in Pretoria van laerskool af, daar hoërskool rugby, toe klub rugby, toe met 3 knoppies, dan is jy by die telling. Daar's 'n klomp goed as dit ons dryf. Ek dink die klub rugby in geheel ook, al die wedstryde word gestream, die mense kom na. Ons kykergetalle by die wedstryde, by die klub games is daar tussen 2 en 3000 mense by die klub rugby, wat ongesien was tot 2 jaar terug. En ek dink maar goed is wat bygekom is die Superliga, Kaapse Superliga wat Willem begin het. Dis die Noord van die Val kompetisie vir klubs, wat in die begin van die jaar is dieselfde tyd as die Varsity Cup rugby. Ek dink dit gaan 'n baie groot klubkompetisie raak vorentoe. Ons is volgende jaar op 16 spanne. Die Leeu's kom by daarso. So ek dink daai goedjies is dryfvere vir kinders. En kinders om die kind van hoërskool af te kry na die klubs toe. Dis waar ons en dit is deur die kommersiële model. Daar moet blootstelling moet wees vir hulle. Ons is besig met stadions ook universiteit wat bygekom het wat baie Everton sit in rugby. Ek dink so in Pretoria is rugby sterk, maar ons moet ons kinders bou. Daai matrieks moet ons deur die stelsel kry. En ek dink ons het een van die beste klubstelsels in Suid-Afrika wat hulle deur die dink te bring. Maar Willem sou vir jou meer kan uitbrei oor. Ja, ek dink 'n groot inisiatief wat ons 5 jaar terug geneem het was om die onder 20 liga aan te bring. Ja. Daar's baie van die groter unies wat nie onder 20 ligas het nie. Nou moet 'n skool vir later saam met 'n klomp senior ouens by 'n tweede of 'n derde span gaan speel. Ek dink dit, maar op onder 20 vlak speel jy teen, jy weet jou portier, jy speel Affie se senter, John weet en Garcia se senter. Ja. Hy's dalk by Tikkies, jy's by Nakabulle. So ek dink jy weet die onder 20 liga was ontsettend belangrik en vir jou dit in perspektief te plaas. Ons klubs het almal ten minste 220 spanne party 1, maar sommige van ons klubs so Centurion en Harlequins het 4 onder 20 spanne. Nou ek daag enige nie tersiêre klub in Suid-Afrika om vir my te sê wie het nog 4 onder 20 spanne. Ons klubgetal het letterlik verdubbel in 8 jaar se tyd. So definitief doen ons iets reg. So ek sê ons investeer 'n klomp geld. Ek weet 2 jaar terug het ons meer geld in ons klubs geïnvesteer as die res van Suid-Afrika saam. Baie te dank aan die feit aan die ooreenkoms wat ek met Dr. Motsepe en Dr. Rupert hulle gedoen het wat vir my 'n klomp geld gee van die maatskappy kant af om amateur rugby te bedryf. Maar ja, so ons klub rugby het ons ek dink absoluut weer relevant gemaak. In die Gold Cup kompetisie was 5 van laas jaar se top 8 klubs van die Global Ligas. 5 uit die 8 was uit die Global wêreld. Ons 2 klubs, Naka en Norway, met mekaar in die finaal gespeel. Naka het dit gewen nou 2 jaar in 'n ry. So ja, ek dink vir daai, so ek sê daai light developer, die ouetjie wat nie dalk 'n beurs by Tikkies of Stadio het nie, die ouetjie wat nie 'n kontrak by Wessel het nie, in Pretoria is daar definitief 'n struktuur dat as jy goed genoeg is, jy raak gesien kan word om hoër laure te bereik. En ek weet Johan Ackerman is nogal 'n man wat hou van klub rugby. Hey, kom, hy's 'n produk van klub rugby. Ja. Van Rooyen, hy het van Rooyen gehaal. Van Rooyen by klub game geïdentifiseer en hom in 'n top super rugby speler ontwikkel, ja. En Johan was self, hy was 'n legende in die Carlton. Kyk as jy daarvoor al nog weet uitgesaai het, Johan het nogal dis toe die manne hier so 'n bietjie bymekaar gemaak. Dis toe granietkoppe nog gewerk. Ja. So manne, ek wil gou vir net sê dis vir ons 'n massiewe voorreg om te hoor hoeveel amazing goed hier gebeur. Ek dink is verblydend vir 'n klomp mense daar buite om te hoor hoeveel addisionele kompetisie, wedstryde ensovoorts blootstelling daar is vir 'n ouetjie wat nie nou dadelik 'n kontrak kry nie, maar nog steeds lief is vir die sport en wil aanhou daarmee en 'n ou weet nooit. En ek weet die statistiek is wat hy is, maar kom ons hoop jy uit Global land uit, of ek noem dit Loftusburg, kom maar net 'n bietjie meer samehorigheid van alle ondersteuners, almal wat betrokke is by watter vorm van ook om spelers deur die stelsel te bring. Om julle te ondersteun om die regte goed te doen, kry die ons by die klubs uit, na skool, ondersteun skole rugby soos wat dit moet wees, verstaan dat daar
prosesse in plek is, wat dinge dalk 'n bietjie anders en beter en want julle evalueer julleself ook en wil dit beter maak. So ons is regtig bevoorreg om met julle te kon gesels, manne. Baie dankie vir julle tyd. Ek weet jy's so besig man Willem. En Jaco, ek hoor jy self meer op 'n telefoon as wat ek in my lewe nog gesien het. So baie sterkte vir die seisoen wat voor lê ook en dit was vir ons heerlik om met julle te gesels. Maybe you hate broccoli or love scary movies. Maybe you're indecisive, adventurous, or always kind. Maybe you snore, have a secret creative talent, or no sense of direction. We don't pretend to know you, but we know certain things get you going. And at MediHelp Medical Scheme, we know about healthcare, as we've been doing it for 120 years. Visit medihelp.co.za for all the information about our plans for everybody. Johnny, this has been a very, very interesting conversation. The thing that I liked most about this whole interview, and there was a couple of very big highlights and big ambitions that these guys presented to us. The one thing I really enjoyed was that whole speech that Willem had on that capping ceremony when the Craven Week side and the Academy side was announced for Craven Week. And he spoke to parents about being team players. Johnny, Antoinette, that's probably one of the biggest things that we want to touch on this program is how important is the role of parents, how important is the role of the coach, and then it comes to the player. So we want to start in that order, if that's okay with you guys. How important, Johnny, is that team player role of a parent? Ja, ek dink jy gesegde lei monkey see, monkey do. Jy weet, ongelukkig is ons kinders 'n produk van ons. Ongelukkig en Willem het verwys daarna wat hy partykeer langs die veld sien. Weet, en ek dink dit het baie te doen met passie en met loyaliteit van die ouers kant af, wat ek 100% verstaan. My vraag is, waar is die balans? Waar is die balans van 'n ouer wat sê ek is hier om die beste moontlike geleenthede vir my kind te gee versus almal anders is verkeerd en dit gaan net oor my kind. Rugby soos ons dit ken is 'n spansport. Jy weet, ons almal dink ons maar ons kinders is springbokke. En ek dink dis wat Blindside probeer doen. Jy weet, en ek het self in daai gat geval. My kinders is in Afrikaans oor meisies en vir baie lank was dit die enigste skool wat bestaan het. Tot op die stadium waar ek saam met julle met hierdie show begin het, waar ek agtergekom het, maar wag 'n bietjie. Jy weet, wat is diensbaarheid? Diensbaarheid is die vermoë om jouself in 'n ander ou se skoene te plaas sonder om te oordeel. En wat ek agtergekom het is, daar's great skole, daar's actually ander kinders wat ook talentvol is, soos jou eie kinders, en ons moet besop om 'n standaard te stel, 'n narcistiese standaard, waar alles amper oor ons kinders gaan. Jy weet, ek spot altyd, ek het 'n klomp vriende, en as hulle kinders klaar netbal gespeel het, dan sê hulle maar, hulle gaan nou huis toe, dan sê ek, maar jy is net hier vir jou kind, wat van my kind wat later speel. So, ek dink later in hierdie program gaan ons meer daaroor praat, maar het gaan oor die educational ding, oor die informative ding, om vir ouers te leer dat ons moet diensbaar raak. Dit alles gaan nie net oor ons kinders nie. Dis nie 'n individuele sport nie, dis 'n spansport. En ons kompeteer teen ander skole wat dieselfde dryf en dieselfde passie en dieselfde deursettingsvermoë het, en ons moet leer om na die groter prentjie te kyk in die naam van kinders en nie in die naam van ons as ouers nie. Johnny, net om daar by jou aan te sluit, ek dink hierdie perspektief wat ouers het, en ek bedoel, dit kom uit 'n goeie plek uit. Dit kom nie uit 'n slegte plek om te dink my kind gaan 'n springbok wees nie. Maar ek dink ons sit onnodige druk op kinders. Dit is hoekom daar seuns is wat na skool nie meer kan rugby speel nie en dan selfmoord pleeg. En ek dink is 'n topik wat ons moet aanraak, en hoekom kinders voel hulle brand uit, baie depressie wat voorkom, is daai druk wat ouers op kinders sit, en ek voel partykeer is dit nie te veel nie. Oordoen hulle dit nie heeltemal nie. Ja, ons praat baie oor die wenkultuur. Die wenkultuur het te groot geraak, verseker. Ons moet besop om vingers te wys na die wenkultuur as ons wat ouers is, self in die glashuis staan. Verstaan jy, want hoe groot het wen vir ons geraak? Jy weet, en sonder, ek dink ons probeer 'n balans hou, maar jou kind is nie onnoosel nie.
Jou kind tel op dat wen is vir ons as ouers alles. En dit het vir ons alles geword. En as nou Willem gaan luister en sê op 'n stadium, jy weet, wen of verloor, ja, dit is belangrik, maar die karakter van die kind bly die ultimate. So ons moet baie versigtig wees. Hulle praat uitdruklik daarvan, wat se kind of wat se persoon sit ons van 'n skool af buite in die samelewing. En dis eintlik uitsonderlik om dit te hoor van 'n unie af waar wen baie belangrik is. Maar selfs vir hulle is dit belangrik om wat is die produk wat by hulle aankom? En daai produk is tog of word tog gevorm deur watter skool hy by is. Kom ons wees eerlik, nie al die skole funksioneer noodwendig op dieselfde manier nie, maar ek dink hulle het almal die regte intensies om die beste uit in die kind uit te haal. Maar hoe belangrike rol speel die ouer in hierdie hele proses? En tweedens, hoe belangrike rol speel egos in hierdie hele storie? En ons het dit al aangeraak in hierdie episodes. En ons sê dit nie om op mense se tone te trap nie, glad nie. Ons sê weer, Blindside gaan oor, ons wil 'n gemeenskap daar buite neersit wat ons wil dien, eerstens, maar 'n gemeenskap daar buite wat hulle skole wil dien, wat hulle spelers en kinders wil dien, en almal respekteer en almal met loyaliteit ondersteun, maar so ook die skool teen wie hulle kompeteer wil respekteer, loyaal wees teenoor die sport en die geleenthede wat hulle kinders kry omdat hulle kan kompeteer, wen of verloor. En ek dink 'n baie belangrike ding waaroor ons moet praat, ons praat nou oor 'n klein persentasie van ouers wat dalk heel waarskynlik oorbetrokke is en die wenkultuur is vir hulle te groot, en dan is daar 'n ander deel. En dit is die afwesige ouers. Jy weet, dis 'n baie groot probleem. Ja. Kinders wil, soos die Engelsman sê, hulle soek 'n sense of belonging. Ja. Jy weet, my kinders het nog nooit van my gevra vir geld ek in die bank het nie. Hulle vra wel kom ek hulle wedstryde kyk. En ons moet ek sê altyd van 'n pa se perspektief af. Dis baie makliker om geld te maak as wat dit is om 'n goeie pa te wees. So die afwesigheid van ouers by hulle kinders se wedstryde is vernietigend in 'n kind se lewe. En as ek een ouer op hierdie show kan oortuig om tyd te maak vir jou kind, het sy in 'n D-span speel, het sy 'n A-span speel, om tyd te maak nie. Daar's niks belangriker in die kort tydjie wat jy met jou kind op skool het nie, om te ondersteun. Dit gee vir hom sekuriteit, en ek dink daar's baie ouers wat hierdie bus ook mis. Johnny, in that lies my biggest regret, personal regret, is the amount of time that I spent on building business instead of spending time with children next to sport fields, spending time in the stuff that they really were interested in and following that and supporting that. And I don't want any other parent to have that type of regret ever. We had an absolute blessing next off to speak to Wessel du Plessis, who's in charge of all the junior rugby development within the Bulls, the way they recruit, the way they see things. Wessel was instrumental at Grey College. A big hand in the success they had for a very, very long time. He's totally lifted that cap. The way he spoke in this segment in a general manner, not highlighting one specific school, and actually spoke about development as a whole, was very interesting. And this segment was brought to you by Nashua. Wessel du Plessis, hoof van junior rugby struktuur hier by die Bulle. Dankie dat jy ons die tyd gaan hier by Blindside. Ons het 'n paar vrae meer oor skole rugby. Ek wil jou so 'n bietjie terugvat in jou verlede in. Jy was lank betrokke by Grey. Skole is uit die aard van die saak het 'n paar jaar om 'n seun deur 'n ontwikkelingsfase te vat as hy by graad 8 daar aankom en dan nou éventueel graag in 'n eerspan try wil speel. Daai proses vir jou, as hy by jou kom, ons jy hom wil identifiseer, wat is die goed wat jy graag sou wil sien moet in plek gesit wees op skolevlak, dat jy nie daarin hoef regtig aandag te gee nie, jy kan net sluip. Dankie Thys, dankie vir die voorreg om op julle program te wees. Blindside is 'n lekker program. Ja, van my kant af Thys, ek moet sê, as jy 'n seun in graad 8 ontvang by jou skool en jy het 4 of 5 jaar op hom, kan daar tog lekker ons noem dit fundamentele beginsels, fundamentals in rugby. Jy kan verskillende name daarvoor gee. In die ou dae het ons dit basics genoem.
Maar hoe tel 'n ou 'n lyn staan op, jy weet? Hoe draai jy die bal? Wat is ons plan as ons grond toe gaan? Hoe sien ons spasie? Daar's 5 jaar wat jy dit met 'n seun kan ontwikkel. Ek dink dis die belangrike ding wat in skole rugby moet gebeur. En die uitdaging is, dit is nie noodwendig net die ouetjie in die A-span nie, want hulle groei en hulle verskil. Onder 14 is die ouetjie wat A-span gespeel het dalk in die C-span en die ouetjie wat C-span gespeel het onder 16 in die A-span. So hou moet dit reg deur die bank coach, dink ek. Afrigting is belangrik op skool om daai goed te bou. Maar waarvoor ons as die bulle kyk, veral na skool en as 'n ou nou scout, ons begin al regtig op 16-jarige ouderdom ouens dophou by 'n Grand Como en by skole wedstryde en 'n Wilde Klawer en 'n jy weet en hier graad 11, graad 12 Noord-Suid begin nou al besluit, gaan jy op die ou gaan of nie. Jy weet, al die unies jaag maar die top ouens, jy kan ook vroeg sien wie is goed, maar ons kyk spesifiek, ek dink daar's 3 goed wat 'n ou na skool moet kan doen om suksesvol te wees. Die ou wat die vinnigste kan aanpas, en ek wil nie die woord detail in Engels gebruik nie, maar by omstandighede waar hy moet leer hoe werk 'n verdedigingsplan, hoe werk 'n wedstrydplan rakende aanval, verdediging, watter tipe lynstaande as jy 'n 5 slot het, kan hy die lynstaande roep, kan hy die spasie sien. So ons wil kyk wie kan aanpas en by 'n strawwe rugbyprogram inval as 'n 19-jarige en dan studeer hy nog ook en hy het uitdagings in sy lewe. So dis die een ding, wie's adaptable as jy die Engelse woord kan gebruik. En dan die tweede ding is natuurlik karakter. Baie ouetjies kom uit huise uit waar hulle dalk baie keer alles maklik gekry het. Dan is 'n uitdaging na skool om aan te pas. Alles is nie meer maklik nie. Jy kry nie net wat jy wil hê nie, jy moet veg vir jou plek om 'n senior of 'n professionele speler te word. Ja, so karakter is 'n groot ding. Ouetjies wat dalk met min groot geword het, hulle kom dan baie keer deur die rank sterk en hulle klim die trappe want hulle karakter is in plek vir al die opvoeding wat hulle dalk gehad het en die huis uit waar hulle gekom het of wat hulle in 'n koshuis by 'n skool geleer het. En dan is dit die ou wat op tyd is en ekstra doen. Want tot en met 2021 dink ek begin talent uitval en harde werk. En almal sal sê ja, maar harde werk. Ek sê vir jou, baie harde werk maak op die einde van die dag die speler en dit maak die verskil. So baie seuns glo dit nie, maar jou talent kan jou net so ver vat. Dan begin almal mekaar tackle. Almal het verdedigingslyne, almal het gyms, almal het wedstrydplanne in 'n manier hoe hulle wil speel. En dan is dit die ou wat die beste kan aanpas om dit te doen. En dan Thys, ek sal sê 'n derde ding wat nogals belangrik is op 'n junior vlak is natuurlik 'n ou moet fisies wees. Baie skole rugby kom jy weg waar skole te mekaar speel en die collisions is nie op 'n hoë vlak nie. Ek dink as jy gaan kyk die ball and play time, die tyd wat die bal in die wedstryd plaasvind wat hy inspel is nou al amper in 'n skoolgame van 70 minute maklik oor die 30 soms. En ons op 'n 80 minute wedstryd op onder 19 en 21 vlak is dit al amper 40 minute soms. En dit het 'n effek op daai collisions is harder. Die ouens gym, hulle is sterker, hulle is meer eksplosief, hulle is vinniger. En ek dink omdat daai collisions opgetel het en meer fisies is daar baie meer beserings. En as jou lyf nie noodwendig dit kan hanteer in jou kondisionering nie, dan gaan jy dit in elk geval nie maak na die bo-oorvlak toe nie. Dis interessant. Jy praat van 'n stelsel deurbring. Uit die aard van die saak is afrigting dan en die vlak van afrigting wat jy in skole kry van kardinale belang. Ek weet julle by die bulle doen nogal moeite om van julle spelers of ouens wat belangstel om by afrigting betrokke te raak en as van die skole toe te stuur, bietjie te help, wat hulle uit die aard van die saak ook 'n bietjie meer kennis gee van die game en hoe hy werk van die ander kant van die vletjie af. Sê vir my, hoe belangrik is dit vir jou dat julle by die bulle, by die skole nie insaai het nie, maar so half 'n beleiding daar probeer kry en watter van die skole koop regtig in en watter nie? Ek dink dis 'n baie goeie vraag daai. Ek dink nie dit is op die vlak waar ons dit altyd wil hê in alle provinsies en eras nie. Ek kan nou nie vir almal praat nie, maar wel by die bulle in die tyd wat ek hier is. Ek moet die bulle se skole komplimenteer. Hulle het 'n high performance system wat op hierdie velde gebeur elke maandag. Ek weet die Kruiwenweek en Grand Como onder 16 en Akademie onder 18 afrigters is almal betrokke. Hulle begin dit al eintlik van onder 15 af op maandag, kry hulle tyd by die skole en hulle kry hulle groepe bymekaar. Ek dink dit help natuurlik baie vir hulle voorbereiding vir 'n Kruiwenweek of 'n Grand Como, maar ook die ontwikkeling op die langtermyn vir ons. Ek dink die uitdaging is as 'n ou na skole kyk, ouens groei en hulle
verskil in lengte en grootte en party ouens is late developers. As jy vat 'n ouetjie in die vaste 5 kan dalk vir sy skool, 'n groot skool met 1000 seuns, dalk affies hier oor kan die pad of Garsfontein het hy dalk tweede of derde span gespeel, maar hierdie ou is baie fisies. Hy het nog net nie baie ontwikkel nie, hy het dalk laat in die skool gekom. Daai ouens, daai late bloomers is die ouens wat jy eintlik baie keer soek want hulle het nog 'n hoë ceiling wat jy kan ontwikkel. Baie ouens wat van kleins af A-span speel en dalk ingegroei word, hy het dalk sy limiet op 20 of 21 bereik en miskien is dit 'n baie goeie speler met al hierdie goed waarvan ek praat, maar hy kan net nie daai step up maak nie, jy weet. So dit is maar partykeer die goed wat jy in ag moet neem en dophou wanneer jy by skole recruit en wanneer jy na skole kyk. In Pretoria spesifiek en in Gauteng moet ek sê ons is bevoorreg. Ons het 'n affies, ons het 'n Garsfontein, ons het 'n Menlo Park, 'n Waterkloof. Hulle speel almal in die Verseker beker of wat die ou SDC Cup is wat nou die Noordvaal genoem word. Ekskuus, ek ken nie al die name vandag nie. Maar jy sien hulle by 'n Wilde Klawer teen 'n Grey of 'n Parel Gym en by 'n Noordsuid ook wat affies gewoonlik aanbied en dan kan 'n ou die ouens evalueer en sien. Ek moet sê ek dink die Blou Bulle doen goed. Ek dink almal het maar 'n uitdaging rakende jou skoolprogram. Jy het net soveel tyd, hoe belangrike rol speel rugby in jou program. Die rugby coach wil dit graag belangrik hê, maar die atletiek ou soek sy somersport en die waterpolo en die cricket en dan is daar akademie en leierskap en kultuur. Ek dink om daai ding te balanseer is die moeilike ding waartoe ons professionele skoolstelsel gaan. Hoekom sê ek professioneel skool? Ek dink die skole is op 'n hoë vlak. As jy na die wedstryde kyk wat julle uitsaai op Blindside op julle program, daar is nie 'n ander land wat sulke skole wedstryde het nie en ons is bevoorreg as jong afrigters om van sulke talente kies en te keer. Ek dink wel waarna ou kan werk op skole vlak is maar die spel laat dit nie daartoe nie en die reëls is ook besig om te verander, maar die verdediging. Ons sien baie groot tellings van 46-42 in 'n semifinaal of 'n finaal. Dit beteken soms ja, daar's goeie aanval, maar hoe is die verdediging? En as ons dalk bietjie druk kan toepas, jy weet die Engelse woord pressure. As jy kan pressure op aanval toepas, dan moet aanval aanpas. Ja. En as ons dit dalk meer kan regkry op skolevlak, gaan dit ons lewe bo makliker maak want na skool, as 'n ou nie kan verdedig of sy tackle maak nie, dan is jy in die moeilikheid. Absoluut. Ons het vinnig van die kamera afgepraat oor die ratio tussen onderwysers wat afrig, buiteouens wat inkom, ek wil amper sê die omgewing laat hom deesdae nie meer so regtig toe dat die ouens noodwendig as 'n man 'n onderwyser wil word en betrokke wees by sport en die goed nie, as gevolg van 'n werkslading, akademies ensovoorts. So, hoe ondersteun julle van julle kant af of wat sien julle dalk in die future wat julle half 'n bietjie van 'n noem dit nou maar daai buiteafrigters kan identifiseer wat dalk skole kan help wat dan ook by julle program inpas? Ja, ek dink jy is 100% reg daar. Dink die uitdaging is met skole is mansonderwysers is skaars en mansonderwysers wat leiers is in die skool. Ek dink 'n groot ding is wat ons vergeet is skoolseuns doen nie noodwendig wat jy vir hulle sê nie. Ja. Hulle doen wat hulle sien. Hulle volg 'n voorbeeld en leierskap. En as jy 'n skool leierskap het van bo af, van die skoolhof af regdeur tot onder, dan verander dit jou program, jy weet, en jou onderwysers leef dit en dit is deel van hulle DNA en hulle kultuur by die skool. Ek dink dis vandag uitdagend. Vandag se tye is makliker gesê as gedoen. Ons sit met menseregte en met kinders wat dalk regte het en ouers wat dalk anders voel oor hoe hulle kinders moet opgevoed word, wat hulle volle reg is. Maar ja, as jy leierskap het, dan dink ek sal dissipline en die regte kultuur vorm in die skool. Hoe maak ons by die Bulle om betrokke te raak by die skole om dalk die coaches te equip? Ons raak betrokke by die skole. Die tweeling van affies is betrokke by die Bulle se onder 19s en onder 21s as skill coaches, meestal onder 19. Ek gaan ook rond en kyk na die skole games. Jock, ons onder 21 en 19 skramafrigter help vir Garsfontein. Hy was voor dit by Menlo Park. As iemand hom bel vir 'n sessie, dan help hy gewoonlik. Ek het vir St Albans hierdie jaar gaan help, veral Ofensie Moheng is een van ons onder 21 afrigters. Hy help nog vir St Albans. Ja, so ons is oop om dit te doen. Ek het 'n goeie verhouding met Menlo Park waar ek met hulle sit en gesels. Jy weet oor enige uitdagings wat hulle het, is hulle welkom om my te bel. Dirk, die direkteur van rugby daar en Andries, is ek gereeld mee, gesels ek mee. So nee, ek dink ons kry kruisbestuiving na die skole toe, maar ek dink 'n groot ding waarna ons moet kyk is om dalk in kleiner groepies te oefen en meer te ontwikkel. Selfs by ons vlak onder 1921 is daar nog baie ontwikkeling wat moet plaasvind. Voor 'n ou reg is as 'n professionele speler wat kan Currie Beeker speel of URC. En
as die intensiteit en die werkslading van hoeveel keer die ou die bal vat. In plaas van dat hy 5 keer in 'n sessie aan hom vat, dalk 15 of 50 keer, gaan hom 'n beter speler maak. Ja. En ek dink dis die uitdaging wat ons het as afrigters vandag in skole en op 'n jong ouderdom. Ja, dood eenvoudig as gevolg van tyd ook, net soos jy net reg gesê het. Ek wil daarbey aansluit en miskien op individuele vaardighede. Hoe belangrik dink jy moet wen en verloor wees? Ek weet dis seker die malste vraag om te vra want almal wil wen. Maar hoe belangrik is dit regtig as jy dit in vergelyking moet vat van individuele vaardigheidsontwikkeling vir 'n seun wat ek meen ons sien dit in Nieu-Seeland nou 'n bietjie minder dalk hulle het nie so naweek so goed gegaan nie, maar as die vaste faset verby is of die eerste fase verby is, kan jy my nommers van hulle treie afhaal. Hulle almal weet hoe om te offload, almal weet om 'n skiepas in te sit voor hy kan grabber. Dis hoe belangrik is daai individuele vaardigheid ten koste van wen, wil ek amper sê. Jy is 100% reg daar, Thys. Ek dink hoe word onder 14 afrigter sy skool se eerste span afrigter eendag of die onder 15 of onder 16 afrigter? Hy het dalk 'n onderwonde seisoen of hy doen goed en hy word bo die ander afrigter geplaas. Ek dink dis die verkeerde stelsel wat ons jaag. Afrigters wat kompetisies wen, is baie goed, maar op die einde van die dag moet ons gaan kyk, wil ons nie ons afrigters almal holisties so ontwikkel dat die stelsel sterker is en die kompetisie op die einde van die dag wen nie. Op die einde van die dag dink ek gaan dit tog oor 'n skool se eerste span. Hulle speel op die TV met al die sosiale media wat daar beskikbaar is vandag en die TV-wedstryde. Ek dink dis belangrik dat 'n ou die eerste span dien en 'n ou moet ontwikkel 14, 15, 16. Dit beteken nie daar kan nie 'n beste onder 15 A-span in die land wees op 'n rankingstelsel nie. Daar's niks fout daarmee om die ouetjies vroeg in kompetisie te druk nie. Ek dink net nie die kompetisie moet die oorhand kry teenoor ontwikkeling nie. So is 100% reg. Daai ontwikkeling sal dan natuurlik in die week in oefeninge, in plaas van dat 'n ou 'n gameplan eers stel, veral in 'n voorseisoen en 'n inseisoen tyd maak om daai ontwikkelingsvaardighede, daai fundamentals, daai position specific in Engels. Laat ons dit sal gaan coach, hoe paas 'n 9, hoe scrum is dit. Daar's baie oefeninge wat 'n ou kan doen, maar as jy 5 minute 'n dag elke dag dit insit voor en na oefening en is 10 minute 'n dag en aan die einde van die week het jy dalk 40 minute gehad op 4 oefensessies. Dis 40 minute wat jy nie gehaat het nie. As jy al jou weke saamtel in 'n jaar van dalk 20 rugbyweke, dan die ou ontwikkel. Oor 5 jaar is dit 'n ander speler. En op daai punt wil ek net vinnig praat oor derbies versus bekers. En ek meen, jy kom van Grey af, ek meen ek sê dit nou omdat dit is wat hulle daar doen, soos 'n Paul Roos, soos 'n Gim, soos 'n Boysay, soos 'n Affies. Myns insiens die beker maak hierdie ding ongesond vir die simpel rede dat nou speel ons vir 'n titel in plaas daarvan om wen en verloor is iets om na te kyk, maar ons speel nie vir 'n titel nie. En dit los meer ruimte om regtig oudjies te ontwikkel en daar's nie daai druk ook nog nie. Hoe voel jy oor daai, noem dit nou maar bekerkompetisies versus 'n derby, ja. Dis 'n moeilike ene. Ek dink elke skool is in 'n ander liga. Party skole het nie 400 rugby seuns of 300 rugby seuns nie. Party skole het dalk net 120. Hulle het dalk net A en B spanne. Vir hulle is 'n beker, 'n pikreeks of 'n Noordval toernooi dalk die manier hoe hulle speel. Ek dink vir skole soos 'n Affies, 'n Parel Gim, 'n Grey College wat reg oor die land speel, dalk die derby die groter ding. Daar is wel nog 'n Kaapse liga waar die ouens deelneem, maar daar's nie 'n wenner nie. Ek dink dit is belangrik dat 'n topskool local speel. Met ander woorde, hy moet sy local derbies hê, maar hy moet ook landwyd speel. Ons moet eerlik wees daarteenoor dat die top 5 skole is in 'n ander klas as die skole wat 15de tot 20ste is. Dit is die realiteit. So ek dink as ons globale kompetisies kan maak, dan kan die kompetisiestruktuur dalk vormvat. Ek dink is net nie altyd finansiëel maklik met die vervoer en die goed met die skole nie. Ook 'n skool wat 1000 kinders het wat deelneem op 'n naweek en hulle doen alle sporte en kultuur op 'n naweek, wil graag 600 seuns van Pretoria af in die Kaap of in die Vrystaat hê. En logistiek is dit nie maklik nie. Dis baie geld en so. Ek dink as borge dit kan sien in daai gaping in die mark en jy bou dit, dan gaan jy die globale kompetisie bietjie groter kry. Wat tog as derbies ook bekend staan. So ek dink nie dis sleg om vir 'n beker te speel nie. Daar is 'n scorebord. So hierdie local kompetisie wat hier in Gauteng gespeel word, dink ek is 'n baie goeie ding. Maar ek dink tog
van die skole in die kompetisie moet dalk uitreik om 'n globale kompetisie te hê. Wissel, dit was regtig vir ons 'n voorreg. Dankie vir al die insig. Ek meen ek dink is vir ons kykers belangrik om te hoor wat julle eintlik dan soek as julle kyk na skole rugby. En ek glo by elke ouer dink sy seun is 'n springbok. Miskien gaan hierdie vir hulle verduidelik hy's nog nie heeltemal daar nie of hy's op pad soontoe. So baie dankie Wessel, ons waardeer dit opreg. Baie dankie Thys, is 'n groot voorreg en sterkte met julle program en ja, mag dit groot welslae vind onder die rugby gemeenskap en dat hulle meer ingelig is. Fantasties. Dankie Wessel. Dankie. We celebrate great achievements by extraordinary South Africans so that we can inspire our youth and then we want to empower them to reach their full potential. We are here to celebrate history. He who has a big enough why can bear with any help. They will leave behind a legacy. We will never stop creating hope for our future generation. Johnny, the word character. I mean, he spoke about 3 points that is really important. But again, character was the number one thing he spoke about. It's the most, almost highlighted point that was made through all of these discussions. How important is it to build the right character in our boys? Ja, ek moet vir jou sê, as ek na Wessel luister, dan het dit vir my baie duidelik deurgekom. Jy weet, vaardighede en talent is een ding. Ons glo dit op Blindside, dat character supersedes talent. Hoekom sê ons dit? Jy het daarna verwys en gesê 1.83% van alle skole rugby spelers maak dit tot op senior vlak. En wat is die diferensieerder? Die diferensieerder op die einde van die dag is, daar is soveel talent. Die karakter maak saak. Ek het Wessel daarna verwys en hy het gesê, jy weet, baie kinders kom by die Unie aan en hy was heel waarskynlik in watte toegedraai en hier's in 'n groot menswêreld en 'n staf al buite. Jy weet, so wat aan sy dissipline en deursettingsvermoë karakter gaan maak dat hy uitstyg. So karakter, ons sal dit later sien met Johan ook. Karakter is, ek dink, die enkele grootste eienskap van 'n goeie rugby speler. Daar's 'n boek geskryf oor Good's the enemy of great. So wil ons mediocre wees of wil ons excellence nastreef? Jy weet, om mediocre te wees beteken ons gaan net goed wees. As jy regtig excellence wil nastreef en as jy wil greatness ervaar, gaan dit 100% oor jou karakter en ons sien dit. Ons sien dit later in Johan se interview waarna hy verwys na karakter. Willem het verwys na karakter. Wessel praat so mooi oor karakter en ek dink dit is die diferensieerder tussen 'n doodgewone rugby speler met talent en 'n uitstaande rugby speler met talent. Definitief. Ek wil actually die vraag vra. Ons het nou gepraat van ouers en die rol wat ouers speel in 'n kind se karakter. Wat se rol, Thys, dink jy speel skole in die kind se karakter? Ons het nou gepraat ouer en hoe belangrik dit is vir 'n ouer om karakter te bou, maar wat se rol dink jy kan 'n skool speel om 'n goeie karakter te bou? I think the most important part of that is how skilled are the coaches really that are working with these boys. And when I talk about skilled, I'm not talking only about rugby skilled. What is his ability to see the person and not just the rugby player? What is the ability to see beyond talent, to look for that character? And what are the abilities in all of them to actually build character? Because it can be taken to the negative as well. You know, you get very talented boys in rugby that goes through the hands of one or two coaches in rugby and becomes very mediocre. And that mediocrity comes from the experience he had with that coach, the way he was spoken to, the way he was treated, the way he was handled. And I'm not saying cover him with cotton wool and, you know, not at all. That's not what I'm saying. But there's a respectful way to deal with any human being. And we forget that we are dealing with kids, even more so. And respectful way might be with discipline, might be with you know, all sorts of values that we at Blindside are absolutely for. You know, creating discipline, making sure that guys understand what it takes to become the best of the best. And we totally for that.
But the role that the coaches play is extremely crucial in those factors. And I sometimes wonder, and again, I'm not saying there's a right and a wrong here. I sometimes wonder the workload that a teacher have in today's schools are so massive that do they really have the time, the energy, I almost want to say the drive and the passion to still want to instill character and build on the right building blocks when it comes to coaching rugby? Ja, ek moet vir jou sê, ek dink die woord beleining kom by my op en ek sal gou vir jou sê, jy kan 'n skool hê met 'n ongelooflike karakter en waardesisteem. Die ouers moet nog steeds belyn en ek hoor naweek in naweek uit langs sportvelde hoe ouers waardesisteme van skole aanval. En dis vir my 'n groot probleem. En kom ek sê gou vir jou, Wessel het verwys daarna. Hy sê daar kom kinders net na skool by hulle by Bloubulle aan wat en wat het toe gedraai is en dan sukkel om dit te maak en die ou wat swaar gekry het, maak dit. En dis 'n karaktereienskap nie. So kom ons verwys na die sogenaamde die buzzword deesdae as 'n gap jaar. Ouers verwys my kind gaan so ek wil graag hê 'n ou moet vir my definieer wat is daai gap jaar. Jy weet in my dae was ons weermag toe. Jy het nie 'n keuse gehad nie. En weermag was die lekkerste tyd in ons lewe wat jy nooit wil oor hê nie, maar daar sekere karaktereienskappe geïnstil van samehorigheid, jy moet 'n spanspeler wees, jy moet dissipline hê. Ons het dit nie meer nie. Jy weet, en ek voel as 'n ouer gaan belyn met die waardesisteem van 'n skool en ophou moan oor hoe verkeerd dit gaan want jou kind word toegedraai en watte om te sê kom ons ondersteun hierdie skole se waardesisteme. Kom ons ondersteun die karakter en kom ons stuur ons kinders in 'n wêreld uit wat taaf is. Kom ons wees eerlik. Jy weet, verlede week het ek met die CEO van Warwick gepraat en ons het vir hom gevra wat sal hy vir sy eie 14-jarige sê as hy kan oorsê en hy het gesê as jy dink die lewe is taaf, dink weer, dis baie tawer. Maar is die moeite werd, as jy hard werk, as jy dissipline het, en as jy karakter kweek. Jy weet, en vir my is dit kardinaal, vir ouers om te besef. Jy weet, die lewe na skool is nie so maklik nie. Hou op om te kritiseer, hou op om die kultuur en die waardesisteem van skole aan te val. Ons maak nie ons kinders vir die hel groot nie. Ons maak ons kinders groot om springbokpaas te wees, springbokmans vir hulle vrouens te wees. Op die einde van die dag nie, moet ons versigtig wees. Ons wil so graag kritiseer, net om gehoor te word, dat ons nie inkoop by 'n kultuur en waardesisteem van 'n skool nie. We learn so much through failure, but not necessarily failure, just failure. We also learn quite a bit from disappointment. And you're not always going to be picked. You're not always going to be a superstar in a specific coach's eyes, but that's also building character. And I think you spot on, Johnny. We are so, you know, and I'm saying there's no right and wrong in this. It's merely opinions. But I think we must be careful in the way that we almost want to, you know, sort of like want to be so protective over our children in their call it emotions being touched, or you know, that we sometimes forget that part of life will also prepare you for what comes after school, when you're in the business environment, when you're in a professional sporting environment. Disappointment will always be a part of that. And I think character building is through disappointment as well, is through struggle as well. It's actually more so through struggle and disappointment than it is through victories. Two other points that Wessel spoke about was adaptability. So again, when we speak about this, how adaptable is a child who's always been sort of like, you know, protected, and you make it more difficult for that child to adapt in certain environments. In a disciplined environment, just take that for example, just in a disciplined environment, if it's not adaptable to the disciplines of what the Bulls are trying to instill in these players to be able to perform at the top level, it's to his detriment. Am I not right, Johnny? Ek dink die prestige skole of die hoofstroom skole maak 'n baie groot fout. En weer eens kom ek terug na ouers toe. En ek verwys na my eie kind. Niks verkeerd daarmee nie. Jy weet, maar as jy vir die eerste span van jou skool
speel, dan word alles vir jou aangedra. Dis energiedrankies, jy kry sweaters, jy kry sweetpakke, jy kry tekkies. Halftyd is daar weer energiedrankie en dis geskenkies en is funksies en jy weet, en so gaan speel my dogter 'n nasionale onder 19 week wat buiteskoolverband is. Jy weet, na halftyd moet sy met 'n halwe lemoentjie in 'n koppie water sit en sy is so ontnigter want sy ken nie hierdie wêreld nie. En die woord te kom by my op. Het ons nie te geraak rondom skolesport nie. Alles word vir jou aangedra, alles word vir jou gegee. En ouers weer. Jy weet, hulle reël hierdie goed. Ja. En hulle is die ouens wat net waar trek ons 'n lyn? Jy weet, kom ons kyk net na matriekafskeide en kom ons kyk net na eindjaarfunksies. Dit het belaglik geraak. Ek weet, waar kom jy by 'n matriekafskeid rok met R40,000 se rok aan? Dis buite konteks. En dan ewe skielik maak jy klaar met skool en jy kom by 'n plek aan waar niks word meer vir jou aangedra nie. Jy moet vir jouself sorg en vir jouself kyk en dan skok die wêreld jou. So ek dink ons as ouers dis vir my 'n bietjie te. Ek dink as ons kan praat oor karakter, as ons nou kan verwys na skole rugby vlak toe. Ek dink die ouetjie wat eers in die C-span gespeel het of eers in die D-span gespeel het en bietjie swaar gekry het deur die ranks en ek wil amper sê swaar gekry het as in die huisgesin ook. Ek dink is die ouetjie wat so jy het gepraat van aanpasbaarheid. Ek dink is die ouetjie wat verder kom deur moeilike tye en hy weet hoe om aan te pas. Hy weet die lewe deel rowwe kaarte en dit gaan nie altyd maklik gaan nie. Nou is nie altyd geld vir nuwe tokse nie. Ons maak 'n plan en jy is dankbaar vir dit wat jy het. Ek dink is daai ouetjies wat ver kom. Wessel het dit spesifiek aangeraak. Ansonet, jy's so reg. Ons het oor gepraat oor die samestelling van die 2023 wêreldbekerspan. Nou ek wonder 'n Marco van Staden wat skram afgespeel het by Becker in graad 11. Ek wat nie 'n Kruiwenweek gesien het nie. Ek wonder 'n Arendse wat nooit Kruiwenweek gespeel het nie. Ek wonder 'n Cheslin Colby wat nie. Ek wonder daai ouens wat ons van gepraat het, wat 2/3 van die wêreldbeker groep uitgemaak het. Ek wonder hoeveel het daai hulle nie juis gebring waar hulle vandag is. Nee, kom ek gee vir jou 'n storie. 'n Klompie jare terug gaan Bruiten Polse en hy gaan praat op die Kaapse vlakte met 'n skool se rugby. Op daardie stadium is hulle 3 spanne wat op een veld oefen met 2 balle. Jy kan vir jouself dink. Vandag al ons sakke balle uit vir ons kinders. Elke kind het omtrent 'n bal. So Bruiten praat op die Kaapse vlakte om daai 3 spanne en hy sê dag wil jy om julle draks los, julle moet julle nonsens los, fokus. 3 jaar later toe speel een van daai ouetjies saam met Bruiten in die Springbokspan en dis Ashwin Willemse. Jy weet, en dit is my so 'n mooi storie want ons kinders moet leer fight. Tuis. Ons kinders moet dissipline en ons is skuldig. Verstaan jy, want jy weet, dis die een partytjie na die ander. Ek weet dis aanvaarbaar vir die gemeenskap dat kinders vandag op 16 jaar drink. Ouers is fine met dit. Ouers is fine dat daar partytjies by huise gehou word en die kinders bring hulle eie drank. Ons waardesisteem gaan verlore. En dis 'n groot probleem. En luister mooi, dis my opinie. Ek praat nie van alle ouers nie. So moet as die skoen jou pas, trek hom aan. Maar eers moet ons veral nie gegoede woonbuurde moet ons miskien net 'n tree terugvat en sê waarmee is ons besig met ons kinders. En ek dink dis ook die groot rede hoekom bitter talentvolle onder 19 ouetjies wegraak in die stelsel. Jy is so reg. Ons praat later in hierdie seisoen en dis hoekom ek sê moenie 'n episode mis nie. Ons praat met agente. Daar's sekere agente wat doodeenvoudig nie aan skole seuns raak nie. Kom nie naby hulle nie. En die rede is spesifiek dit, want hulle het soveel lesse geleer met wat met daai ouetjie gebeur van ons 19 tot by die senior level. En ons kom terug na daai persentasie wat dit regtig maak. Willem het dit aangeraak in sy gesprek. Ek dink nie mense besef die hoeveelheid dedication, harde werk, ure, opoffering, suffering dit vat om daai hoogste sport te bereik nie. So as jy dink jou kind het die potensiaal, moenie vergeet van hierdie goed wat in plek moet wees nie. Moenie dit nie volmaak, moenie die safety net wees elke keer as daar 'n teleurstelling is nie. Moenie. Laat hom maar so nou en dan sy bloedneus val. Want daai bloedneus val maak hom 'n sterker, beter, meer gedissiplineerde, meer karaktervolle mens om daai hoogste sport te kan bereik. Ek dink dis die les.
ons kan ons kinders vat tot 'n punt en dan lewe die lewe leer ons kinders. Absoluut. Soos wat die lewe vir ons geleer het. Ek is baie hoopvol, want ek het baie mooi gehoor wat die Blou Bulle sê en hulle die volgende gesê, is talent is daar baie. Die differentieerder is die ware stelsel, die karakter. So, as ons as ouers meer gaan fokus om vir ons kinders dissipline, waarde en 'n goeie karakter te leer, het hy 'n baie goeie kans, 'n baie beter kans om deel van die 1,83% te wees as wat ons dink. Verseker. Die kersie op hierdie koek was die gesprek met Johan Ackerman, wat hierdie hele ding eintlik vir ons saamvat. En ek wil hê ons kykers moet baie aandagtig luister na hierdie segment, want hy is wat ons graag wil hê as 'n afrigter, as 'n mentor, as ons alles moet saamvat. Hierdie gesprek is presies waarvan ons sopas gepraat het. En dit word vir julle gebring deur Seatrack. Ons is baie geseënd vandag en ek wil sê geseënd om met Johan Ackerman te praat, want jou betrokkenheid nie net by die bulle in die posisie waarin jy is nie, maar die fundamentele goed wat jy in rugby sien is wat ons graag in Blindside wil sien. In terme van afrigters, spelers, ondersteuners, om rugby se beginsels en fundamentele goed reg te ondersteun, reg af te rig, reg te speel. So Johan, dis vir ons 'n voorreg. Ek wil so 'n bietjie oor jou pedigree praat. Jy het in die dae rugby gespeel toe dit nog amateur was en toe professioneel geword het. Jy het op 38 of 37 bok geword as ek dit reg kan onthou, of die tweede keer bok geword. Derde keer bok geword. So en van daar af oor in afrigting in baie sukses behaal by die Lions, baie goed gedoen in Engeland en uit die aard van die saak by Japan en terug by jou roots, as ek dit so kan stel. En wat is vir jou die lekkerste om terug te wees by die Bulle? Ja, Thys, ek wil dankie eerstens vir Blindside en dankie vir jou tyd en is voorreg om met jou te praat oor rugby wat so na 'n ou se hart lê, maar ja, ek dink wat dit so spesiaal maak om terug te wees by die Bulle is om so presies wat jy gesê het, dis maar waar ou se rugby begin het. Jy weet, 88 in Pretoria aangekom as 'n polisieman en jy het jou polisie rugby, jou klap rugby hier op hierdie einste B-veld gespeel. Klap rugby was so groot. Jy het hierso op Vrydae-aande was die games tussen op hierdie velde tot op daai agterste veld. En dan natuurlik het ek die voorreg gehad om my eerste senior, wel eers onder 20 te speel vir die Bulle en toe nou my senior wedstryd hier op Loftus en in my eerste toets hier te speel. En dan bly 'n ou nog altyd in Pretoria. Ja. Jy weet so, dit het altyd huisgevoel en dit maak dit nogal 'n bietjie uitdagend. Want dit was altyd, jy het altyd gevoel as jy by die Lions uit Johannesburg gedry, nou kom jy huis toe, maar jy sien nie regtig jou ondersteuners daar nie. Nou is jy hier in die hartjie van die ondersteuners, maar dit is ook 'n voorreg, jy weet, en dit is lekker om terug te wees. Dis oor die 30 jaar wat jy vir die onder 20 gespeel het en oor 30 jaar terug wat ek my toets debuut hier op Loftus gemaak het en nou voel dit so half soos 'n vol sirkel. So dis regtig vir my, jy weet, ja, die Here het my geseën dat ek hier kan sit en hierdie kan ervaar om hier te kan afrig. So ja, ek sien baie uit na die uitdaging. Fantasties. Ek wil met jou praat oor dit wat nog moet kom vir jou. En dis meer skole rugby. Ons praat baie oor 'n community wat ons wil create wat rugby verstaan en verstaan wat dit vat vir 'n ouetjie om éventueel te eindig waar jy hom het en met hom kan werk op die URC vlak, championship ensovoorts. Ons sien baie by skole afrigtingsstrukture en dit van hulle kom mooi reg en van hulle kom nie mooi reg nie. Jy het by die 120s nou afgerig en jy het baie skole rugby gekyk. Wat is die een ding of paar goedjies wat vir jou uitgestaan het by skole wat dit regtig werk? Ja, Thys, wat my opgeval het toe ek die Noord-Suid toernooi, ons was in kamp wel by Stellenbosch, ek het daar gebly by SAS, by die Stellenbosch Instituut en ek was die enigste coach wat nie in die aande huis toe gaan nie, want obviously is my huis in Pretoria. So ek het saam met spelers daar gebly en toe is die Noord-Suid toernooi daar en dan stap ek in die middag oor en gaan kyk die wedstryde. En die skole wat daar baie goed gedoen het, jy weet jou Paul Boys, Parelgym, Paul Roos, Noordheuwel en wat groei, jy kon sien die spelers is goed afgerig. Jy weet hulle fundamentele goed, hulle breakdown, hulle tackle tegniek, hulle mauling, hulle manier van speel is baie professioneel. So dit is ek wil amper sê dit voel asof hulle in 'n professionele
span is, hulle is net in 'n skool omgewing. En die kontak was goed en die kontak weet ons praat van die collision, die kontak areas was groot, jy weet. En dit het vir my nogal uitgestaan as jy daai top derbies gekyk het teenoor met respek teenoor die ander skole wat van die 74 skole wat daar is, jy weet. En ek dink dit kom al neer op jou kwaliteit van speler, die passie waarmee hy speel, die tradisie van die skool, maar dit kom ook by die afrigting. Ja. Kyk, daai is iets wat met ek jou saamstem in die eerste plek. Kyk, dis nie vir almal beskore om in die top 40 skole in die land te wees nie. En party van die ouens wil nie wees nie, wat ook tereg so is. Maar vir daai ouens wat dit tog nastreef en najaag, kom ons praat Pretoria spesifiek. Hoe oop is julle deure om vir afrigters, selfs onder 14C afrigter wat by 'n skool is wat graag wil kom leer? Hoe oop is julle deure om daai goed in plek te sit? Nee, ons deure is heeltemal oop. Ons ja, ek bedoel, toe ek by die Leeu's was, het ek obviously baie by Garsfontein gehelp en ek het al hier en daar by 'n ander skool gaan help. En nou is ek die afrigter hier, so nou gaan 'n ou kry nie ou nie noodwendig altyd die tyd nie. Hy is beskikbaar om na die skole toe te gaan as die tye toelaat, maar ons is oop as afrigters wil kom staan en kyk. Ek het nou al selfs daar by die S120s het ons baie afrigters in die Kaapse omgewing na ons oefeninge kom kyk, jy weet. Ek kan leer by hulle, jy weet. Ou sit en idees uitruil en jy leer by hulle en hopelik is daar ietsie wat jy met hulle kan deel. So dit is 'n groot ding wat ek hopelik sal 'n ou die tyd hê om in die toekoms weet hierso sekere strukture en sisteme in plek te sit, maar dit is 'n ding wat 'n ou wil doen. Jy weet, ons het spelers wat uitgaan na skole toe wat gevra is kom rig bietjie af en help bietjie op 'n konsultasiebasis. So te meer ook ons coaches, jy weet, ons sal graag met ons skole wil kommunikeer en praat sodat ons weet as daai kinders ontwikkel in 'n stelsel wat goed is vir hulle, jy weet. Ja, en wat ook eventueel vir julle werk. Ek meen, wat sal nou lekkerder wees as om uit Pretoria uit 'n Blou Bulls span te kan volmaak in terme van skole. Sê vir my Johan, as jy kyk na, ons het so klein bietjie met Wessel gesels oor die tydsraamwerk wat 'n ou eintlik met 'n seun het op hoërskool. Ja. Jy praat van 4 jaar totdat hy, noem dit nou maar, in 'n senior ontwikkelingsfase is. So in daai 4 jaar, wat dink jy doen die ouens minder reg? Of kom ek stel dit so, wat kan hulle verbeter om daai ouetjies eintlik in die eerste span reg te laat funksioneer? Ja, ek dink dis 'n baie moeilike ene want baie skole sal miskien voel dis nie so maklik as om dit te doen nie, maar wat ek voel is daar is 'n beleining, jy weet. Onder 14 is natuurlik moeilik want die ouetjies leer nog om met talks te speel. Hulle is nog so bietjie voete is nog groot en lywe is nog ontwikkel nog met die optel en lynstaande en hulle fisiese vermoë. Maar dan onder 15 kan jy al klaar sien, jy weet, hier begin nou vorm te kry. En dan onder 16, as jy nou onder 16 wedstryde kan kyk, is dit goeie kwaliteit. So ek dink die beleining in terme van jy weet, jou manier van verdedig, jou manier van afbreekpunte, jou manier van spring, jou manier van lynstaande, dit maak net die ontwikkeling, as almal daarso 'n lekker ontwikkelingsstelsel het, en dit maak dit net lekker as jy die ouetjie van onder 14 na onder 15 kry, dan hoef hy coach nie weer al daai beginsels in plek te sit het. Daar's 'n eenvoudige, daar's al klaar, hy gaan net beter en beter word. En dan natuurlik soos wat hy fisies ontwikkel, dan gaan dit dalk nou wees wat hy van 'n posisie verander of dalk word hy die beter speler en dit is in die speler se hande, daai fisiese ontwikkeling, hoe hard hy oefen. Maar ek dink as jy en dis een ding wat ons nog moet regkry hier ook, jy weet, ons onder 19s moet belyn wees met ons onder 21s, ons onder 21 met ons Currie Cup, sodat die ouens as hulle opkom, jy wil die afrigters vryheid gee in sekere fasette, soos eerste fase spel, lynstaande aanval, jy weet, scrum, launches, al daai goed, maar jou basiese goed, jou afbreekpunt, hoe jy op die bal val, hoe jy ouens clean, jy weet, al daai goed, dis goed wat jy regtig die ouetjies se tegniek en se proses kan, as wat hy elke jaar 'n nuwe stelsel leer en nou leer hy een ding en dan is dit nou nie hoe hierdie coach het, dan leer hy weer 'n ander ding. Ek sê daar's natuurlik 'n klomp idees, maar as die eerste span is 'n sekere manier van 'n ding het, dan is dit net great om daai ouetjie reg voor te berei, want dis tog waar hy wil eindig. Hy wil in daai eerste span eindig.
Sê vir my Johan, jou betrokkenheid, jy het gesê by Garsfontein, ons het baie van julle manne gesien by Menlo wat vir my great was. Ons sien baie van julle ouens, ons sien eintlik vir Neil en vir Roan wat hier by julle bietjie kom help, tegniese goed ensovoorts. En hy het dit ook tereg in sy onderhoud gesê, dit is waar hulle ook weer kom leer en die stem klink anders as hy terugkom by die skool want daar's ander beleiding. Hoe belangrik is dit vir julle om eventueel by 'n plek te kom waar die skole inkoop by wat julle by die bulle graag wil bereik? Dit sal net weer eens, jy wil jou plaaslike spelers hou. So as die ouetjie die beste is, dan wil jy nie hy moet na 'n ander span toe gaan. So as ons daai verhoudinge klaar kan optel, dan is dit mos nou 'n plus vir ons. As ek die ouetjie kan ontmoet en 'n ou kan met hom miskien werk en jy kan hom nooi vir 'n oefening en sulke goed. Die tweede ding is as ons afrigters kan belyn en ons kan goed in plek sit, dan beteken dit weer eens as die speler hier aankom, dan voel hy nie vreemd nie. Dit is die taal wat hy al gehoor het, dis die manier van goed en jy gee net jouself, wen jy net tyd. Want baie keer vat dit jou 6 maande, 7 maande. Daar in Japan het ons baie keer 'n seisoen gevat om een ou se tackle tegniek te verander, want hy's vir 4 jaar op universiteit op 'n ander manier geleer, want jy kry die ouetjie eers na 4 jaar kry jy hom by die klub. So vir 4 jaar na skool gaan hy 4 jaar universiteit toe. Nou hierso is die ouetjies vir 4 jaar by 'n skool. Dan kom hy na jou juniors toe. Nou dink as jy onder 19 nou vir 'n jaar nie in belyn is nie. Dan jy onder 20s, nou kry jy hom op senior vlak na deel. So dis 7 jaar wat jy gemis het, wat jy kon sekere tegnieke en goed in hom in plek sit. En nog te meer met ons as coaches, jy weet, dat jy dat daai kruisbestuiving plaasvind tussen ons en die coaches, sodat ons kan besluit, dit is hoe ons hier wil speel bo by die URC. Dit is hoe ons graag, wat is julle gedagtes, jy weet, hoe sien julle die game ontwikkel, hoe sien julle die shape van die game, die manier van aanval, teenaanvalle, omgekeerde besit aanval, sodat die ouetjies idees kan ruil en dat jy dan na ouens kan voorberei, laat as hulle aankom dan weet hulle om te speel. So ek sê, ek dink dit kan in elke unie 'n bate wees, as die ouens half belyn met waantoe die ouetjies op pad is. Ek en jy weer is 'n klein persentasie wat dit regtig maak. Ja. Maar ten minste het almal die regverdige en gelyke kans, want almal het dieselfde ontwikkeling gekry. Sê vir my Johan, as jy na 'n rugby speler op skool kyk, jy is die scout, jy moet hom identifiseer. Wat is die eienskappe waarna jy kyk? Want ons weet daar's talentvolle kinders daar buite. Ek dink die skole hier om ons wat ongelooflik bederf is met die tipe talent wat by hulle opdaag. Maar wat is die goed waarna jy kyk? As jy 2 of 3 goed kan noem wat vir jou moet uitstaan in 'n speler, wat sal dit wees? Kyk, elke posisie het 'n sekere basiese vaardighede wat jy, ek wil sê skills het, wat jy moet bemeester. So as jy nou 'n stit is, weet ons almal die primêre ding is jou skram. As jy hakker is jou primêre dinge ingooi. As jy 'n slot is, moet jy lyn staan en kan beheer en jy moet goed kan spring. En so kan ek deur die hele span gaan. So natuurlik kyk ons eers na moet die speler in sy primêre werk goed doen. Ja. Maar ek is nie ingestel, jy weet as Wessel by my kom sit, dan sal hy sê, okay, ons kort sê X posisie miskien nou. So ek gaan soek vir ons daai posisie. Maar dan sal 'n ou graag in die perfekte wêreld 'n 2 meter slot wil hê en jy gaan 'n X grootte stit wil hê. Maar dis nie vir my altyd die alfa en omega nie. Ek sal met 'n 195 slot speel. Vir my maar primêr is sy karakter. Okay. Jy weet, toe ek vir Franco Mostert by Tikkie sien speel, het dit uitgestaan vir my. Jy weet, ek het gesien hierdie ou is nie die grootste slot daai tyd gewees nie, maar hy hardloop vir 80 minute en hy's totaal en al committed in alles wat hy doen, of dit nou duik is of dit nou, en ek dink dit is, as ek moet 'n wedstryd gaan kyk en ek sien 2 skolespanne speel, dan tel ek die ouetjies op wat jy kan net sien. Daar's X in hom. Nee, dis moeilik om te beskryf want dis 'n wil om te presteer, maar dit is ook 'n ek sê baie keer selfs op professionele vlak, as jy nie weet hoekom jy die game speel nie. As jy nie weet wat is jou hoekom nie, soos die Engelsman sê jou why nie. Jy weet waarvoor staan jy op? Hoekom gaan oefen jy in die oggend 6 uur as die meneer sê kom oefen? Hoekom is jy bereid om fiksheid te doen? Dit kan nie vir pa wees nie, dit kan nie vir boetie wees nie, dit kan nie vir die girlfriend wees nie, en dit kan jy op die veld sien, jy kan dit nie verpak nie, jy weet, jy kan dit nie coach nie, dit kom uit die hart uit,
en dit kom uit hoe die ouetjies speel. En dan kan hy aan al die ander goed werk. Jy weet, lynstaande kan jy manipuleer, dat jy die ou kan die lynstaanbal wen. Jy kan hom help om te paas, as hy, sê maar, nie goed paas van 'n hand af, jy kan hom help in sy kontakvaardighede, maar vir my is daai karakter, en dis lekker om baie keer, as jy ouetjies sien, dop te hou, hoe sy optrede onderdruk, hoe sy optrede wanneer dit nie goed gaan nie, wanneer daar nou net 'n 3 gedruk is hy die een wat die borrel neergooi en almal uitskel, of is hy daar om die ouetjies op te kry, weet. So ek hou maar van daai ou skool, kyk maar vir die ou se karakter, watter ou staan op, watter ou staan nie terug nie, ongeag van die telling of wat fout gegaan het, jy weet. Daai ou het vermoë om 'n fout agter hom te sit en weer hard te gaan, jy weet. Wel, ek wil amper sê, ek hoop dis die stempel van Ackerman wat ons hier gaan sien, want ek ken jou as 'n speler so. Sê vir my Johan, laastens, as jy met 'n klomp seuns voor jou staan en hulle het 'n keuse tussen 2 of 3 verskillende unies, hoekom moet hulle die bulle kies? Ja, kyk, eerstens ek wil hulle moet glo in ons visie, weet, dat ons een van die beste en indien nie die beste span in die wêreld wil wees nie. En dan tweedens vir die kultuur waarvoor ons staan, jy weet, 'n kultuur van respek, 'n kultuur van vertroue, eerlikheid, integriteit, en dan weet geloof, jy weet, geloof is vir my belangrik. Ek bedoel, alles wat ons het is genade. Die Here, jy weet, het ons lief ongeag ons foute en laat hy my sal sien as 'n afrigter of as 'n unie, laat ons as 'n unie sal 'n kultuur sal hê wat sy belange eerste sit, wat omgee vir die speler, jy weet, omgee vir hom as mens en wat altyd die beste vir hom sal wil hê. En ek dink, jy weet, ek sê hanteer mense soos wat jy graag hanteer wil word, jy weet, en dit is wat ons hier wil instal by die bulle, laat as die ouetjie kom, moet hy voel hy's deel van 'n familie. Hy sien net 'n nommer nie, hy word met respek hanteer en dat hy natuurlik glo, jy weet, ons gaan hom wil ontwikkel om Springbok te speel. Hy moet Springbok speel. Dit is ultimately wat ons wil doen. Ek wil hy moet op die hoogste van sy loopbaan speel. En as hy daai droom het en hy daai passie om te hard te werk, dan kan ons hom help. En as ons dit nie kan doen nie, ek sê altyd, dan kry jy iemand in, maar jy kry iemand en jy ontwikkel daai ouetjie totdat hy by sy volle potensiaal uitkom. Ja, dit is 'n voorreg, regtig 'n voorreg. Dit is lekker om te hoor hoe julle dit wil doen, hoe julle goed wil sien gebeur in Lion. Ek wens jou alle sterkte toe. Ek dink dit gaan 'n fantastiese jaar wees en 'n paar jaar wees vir die bulle onder jou leiding. Ek glo regtig so en baie sterkte. Ek hoop is vir jou 'n mooi jaar. Dankie Thys, dankie en seën vir julle. Dankie. Here's to 40 years of being on the road with you. 40 years of driving progress, building trust and shaping the future. At SeaTrack, we're just getting started. Johnny Thys, dit was 'n baie insiggewende onderhoud van Johan Ackerman af. Ons het nou gepraat, ons het baie geraak oor waardes en hoe belangrik dit is en obviously Johan het ook geraak aan waardes, maar ek wil graag gesels oor, ek wil eintlik vir jou vra Thys, hoe seker is ons dat 'n onder 19 rugby speler URC gaan maak? En ons het nou gehoor na al hierdie onderhoude en wat die bulle besig is om te implementeer rakende klub rugby, maar wat is hulle rol om seker te maak hierdie onder 19 rugby speler bereik URC vlak? Yeah, I think it's all about opportunities, and that's what the Bulls are doing well. They started, like Willem rightfully said in the first discussion, they started 8 years ago in uplifting club rugby. Club rugby was a dying sport in Pretoria, and Willem and now obviously Jaco as well. They've got a massive emphasis on taking that to the next level in such a way that the under 20s, that level of under 20 rugby that they brought into, or that segment from under 19s schoolboy rugby, under 19s, call it out of school rugby, under 21, 20s rugby, became a very, very integral part of how they want to keep players in the system, keep developing players, maybe a couple of late bloomers, or guys that are just not making, your provincial sides, that they keep on playing, and that they'd be a possibility to identify them a little bit later on. And I think that serves Johan also extremely well, because it keeps that, call it, core of players
in the system. They keep on playing. They keep on developing under some very good club rugby now. Guys that have invested a lot of money, a lot of effort, sponsorships getting on board in club rugby again. I think it's probably in the healthiest place that it's been in a long time, Johnny. And that's important. I mean, that gap was too big, from under 19s to playing URC. Guys almost disappeared out of the system because they only played so much rugby, for the unions. And then you've got Varsity Cup, a little bit of that in the beginning of the year, and after that there was almost like a gap until Currie Cup starts. So that's extremely important. That club rugby factor was extremely important. Ek moet vir jou sê, my grootste wens is dat elke skool in Pretoria na hierdie show moet kyk. Vir eenvoudige rede, die deur is waawyd oop by die bulle. En Johan Ackerman het dit gesê. So, kom ons vat die skoolbord gou weg. In die wen en verloor weg. Kom ons gaan kyk na, Johan Ackerman het weer gepraat van karakter, hy het weer gepraat van hoe hy moet spelers werk, respek, al die mooi goed wat vir ons belangrik is. En hy het gesê, elke skool is welkom om te kom kyk hoe word dit by die bulle gedoen. Want hy het gesê, wanneer 'n skool belyn met die waardesysteem van die bulle, en 'n speler kom van onder 16, onder 17, onder 18 in die blou bulle sisteem uit, dan is hy belyn, nie noodwendig oor die dissiplinestelsel van hoe ons tackle, hoe ons speel, hoe ons kop en hoe ons aanval en verdedig nie, maar die karakter. Verstaan jy, daai is my kardinaal, want heel eerstens, vir my, word die karakter dan gekweek van skoolvlak af. Ek meen, kom ons wees baie eerlik, jy sit met 'n skool soos Pretoria Boys High, reg oor kan die pad. Wat doen hulle om by die bulle uit te kom? Wat doen 'n Menloue, Waterkloof, 'n Garsfonteine, Affies om by die bulle uit te kom? En ek sê dit altyd. My swaar het landbou gaan swat en hy het vir my gesê, toe ek hom eendag vra, toe sê hy vir my, luister, kennis is wonderlik, maar ervaring het ek by my pa geleer. Sy pa was sy mentor en sy pa op sy begrafnisbrief het eendag gesê, jy weet, die triek is nie om 'n seisoen reguit te plant nie. Hy sê die ware triek is om vir die res van jou lewe reguit te plant. So, hy het alles wat hy geleer het by sy pa geleer, hoe sy pa dinge gedoen het. Johan Ackerman is 'n fenominale voorbeeld vir enige afrigter van hoe lyk karakterontwikkeling by 'n unie en by 'n skool. Johan gee om vir sy mense. Johan wil die beste bil, die springbok maak en meer as dit die springbok mens maak. So ons skole moet belyn. Ons skole moet inkoop in die visie van Johan Ackerman. Ons skole moet die moeite doen om by hulle uit te kom. Want daarmee word 'n gemeenskap gevestig waarin ons glo in blindside. Wat inform, wat educate en wat excite. 'n Gemeenskap waar mense sê, ons staan saam, ons almal het dieselfde waardes, ons belyn ons waardes met alles wat by die bulle aangaan, dan gaan jy begin sien dat elke skool gaan begin streef na excellence. En dit is die crux van blindside. Ja, definitief. En ek wil klein skole daar aanraak. Hulle het spesifiek gepraat in hierdie, ons moet versigtig wees dat ons dink, die bulle dink net aan die groot skole. Inteendeel, hulle soek die kleiner skole. Hulle soek daai ouens wat so half van ander mense se radar af is, want weer eens, ons kyk net na ons eie mishoopie waarop ons sit. Daar's baie skole daar buite wat fantastiese werk doen en ons gaan by hulle uitkom. Ons wil definitief daar uitkom. Ja. Want ek wil weet wat doen Montana. Ek wil weet wat doen die ander ouens. Dis belangrik om daai ouens te betrek en vir die mense daar buite te wys, hierdie gemeenskap is baie groter as die top 5 skole in ons provinsie. 'n Fantastiese mens, Johan. Hy praat van familie. Hulle wil 'n familie environment skep by die bulle. Waar die ou voel die speler waar aankom, voel sy beste belange is altyd na gekyk. En jy gaan dit reg kry by die bulle, omdat die ou wat in beheer is daarvan, daai values het. Hy soek daai family. Maar 'n goeie pa is ook 'n pa wat dissipline, respek, al daai goedjies in plek sit en dit verwag van sy spelers. Jy weet, ek wil hom so 'n bietjie verder vat. Ek dink op 'n geestelike vlak het die Here 'n plan met Pretoria. Ek dink Pretoria het die vermoë om die wêreld te verander. Absoluut. Jy weet, rugby is so 'n groot deel van ons DNA. Skolesport is so 'n groot deel van wie Pretoria is. As ons die egos een kan sit en ons te gemeenskaplike doel waar ons gaan sê, luister, ons gaan ons belyn
moet ordentlike waardes wat ons kinders gaan groei, wat ons ouergemeenskap gaan groei en wat ons afrigters gaan groei, het ons die vermoë en die potensiaal om die wêreld te verander. En ons moet verder kyk as net die skoolbord en hoe my kind speel. Ons moet kyk na Johan se visie en sê, kom ons belyn al die skole. Ons deur is oop, kom na ons toe, kom kyk hoe ons dit doen. Dit nie, op die einde van die dag gaan my en jou kind albei bevoordeel. En ek dink as ons so praat van, ons moet die egos eenkant sit, dink ek dit is ook 'n groot rede hoekom die paviljoene nie op Bulle se oefensessies vol is nie. Ek dink baie coaches dink, hulle weet alles. En ek wil nie, ek het 'n ego, ek wil nie daar wys, ek het nog nodig om te leer nie. Daai is so belangrik en snaaks genoeg, ek het nog altyd gesê, as jy as 'n afrigter dink jy weet alles, moet jy asseblief so ver as moontlik van skoolseuns al wegbly, want jy gaan meer skade maak as goed. Jy weet nie alles nie. Niemand van ons weet alles nie. Ons kan altyd elke dag 'n bietjie leer. Johan Ackerman sê, ek wil juist die afrigters om my hê, want ek kan by hulle leer. Dis die kultuur wat ons wil hê. En soos ek sê, ons is ongelooflik opgewonde oor Blindside. Hierdie episode dalk hier en daar op 'n toon getrap en ek glo ons dit is regtig nie ons intensie nie. Ons intensie is ons wil graag hê almal moet 'n gemeenskap word. Ons gemeenskap moet 'n gemeenskap word wat respekteer, wat lojaal is, wat regtig mooi ondersteun, wat die regte values gaan soek in die sport wat dit vir ons bied. En ons wil almal dien daarmee en ons wil hê ons community moet ons skole en ons spanne dien met daai selfde attitude. Ja, ek dink never despise the days of small beginnings. Jy weet, al wat ons doen is ons plant die saadjie en as die gemeenskap hierdie saadjie genoeg water gee, gaan jy baie mooi boom opkom, 'n boom wat mooi vrugte gaan dra. Volgende week is ons in die haie wêreld. Ons gaan Sharks toe. Ons het die gesellige gesprekke met 'n Neil Pell, met 'n Koenraad de Villiers, met Plan. Ons gaan met die ouens gesels oor hoe align hulle met hulle skole, hoe werk dit daar in hulle wêreld en weer eens, ek dink dit gaan 'n fantastiese episode wees, 'n ingeligte episode wees en ons kan nie wag om julle by volgende week se episode te sien nie. Asseblief druk op die subscribe knoppie, ondersteun ons sodat ons hierdie content vir julle kan aanhou bring. Druk op daai klokkie sodat dit jou herinner om elke episode te kyk en ons kan nie wag om julle volgende week te sien nie.